Goeiedag geliefdes en baie welkom by hierdie eerste aflewering, ons eerste oordenking hierdie week, waar dit gaan oor die resep van God. En in die eerste plek kyk ons na nogal 'n vreemde resep en ek lees vir julle die stukkie geskiedenis uit Rigters 13. Die Israeliete het weer gedoen wat verkeerd is in die oë van die Here en hy het hulle 40 jaar lang oorgegee in die mag van die Filistyne. Daar was een man uit Sora, uit die stam van Dan, sy naam was Manoach. Sy vrou was kinderloos. Die engel van die Here het aan haar verskyn die vraag gesê, jy is nou kinderloos, maar jy sal swanger word en een seun in die wêreld bring. Jy moet jouself goed oppas en nie wyn of bier drink nie, en ook nie aan iets onreins eet nie. Trouwens, jy is reeds swanger, en jy sal 'n seun in die wêreld bring. Sy hare mag nie geskeer word nie, want die kind sal van sy geboorte af aan God gewy wees. Hy sal die Israeliete begin red uit die mag van die Filistyne. Ek dink nogal baie oor hoe God gesit het die dag toe hy Samson beplan het. En ons sien iets hiervan. Sy ma mag nie eens wyn of bier drink of iets onreins eet nie, en wanneer hy gebore word, mag sy hare nie geskeer word nie, en hy mag ook nie wyn of bier gebruik, of sterk drank en sulke goed nie, want, sê die woord, hy sal van sy geboorte af aan God gewy wees, en hy sal die Israeliete begin red uit die hand van die Filistyne. So toe God gaan beplan het, Samson, was daar hierdie verwagting dat hy hierdie godsman sal wees. Ons noem dit wat hier beskryf word, iemand wat nie sy hare skeer nie en nie wyn of bier drink nie en aan God toegewy is, 'n Nasireer. Selfs in die wetboeke van die Bybel kan jy lees van 'n Nasireer, hoe dit iemand is wat homself onthou van al hierdie goeders, omdat hy by 'n sekere verhouding met God wil uitkom, want hy 'n sekere doel vir God wil bereik. Daarom het iemand 'n Nasireer geword, en Samson kom in die wêreld as 'n Nasireer. En almal, God ook, het hierdie verwagting van hierdie man. Ons almal weet hoe sterk hy was, ons almal weet hoe groot hy was. Ons het die verwagting dat hierdie Nasireer, hierdie godsman gaan wees, wat hierdie goddelike dinge gaan doen, maar gaan lees gerus die res van hoe hierdie man opgetree het. Ek wil nou nie alles vandag uithaal nie, maar dit is nogal 'n teleurstellende verhaal, en dit lyk asof hierdie resep 'n flop is. Dit het nie gewerk nie. As jy Samson kry, is hy besig om partytjies te hou. As jy Samson kry, is hy besig om rokke te jaag. As jy Samson kry, is hy besig om alles te doen waarvoor sy ouers staan, alles waaroor God gaan, en met die heidense meisies, die Filistynse meisie, te wil gaan trou. So van die verwagtings van 'n Nasireer, kom daar in Samson se lewe niks. So is sy lewe 'n mislukking, is hierdie resep van God 'n mislukking, onsin, soos ons gister geleer het in die erediens? Is dit 'n ontwerpfout aan God se kant? Nee. Want op die uiteinde het Samson precies bereik wat God gehad het hy moes bereik. Ja, hy is verneder as Nasireer, onthef van sy amp. Groot gedeelte van sy lewe bring hy deur in 'n tronk, sonder oë, sonder sy lange hare, sonder die meisies en die partytjies vir wie hy so lief was. Maar op die uiteinde is hy die beginner van God se reddingsplan met sy mense. Ten spyte daarvan dat hy nie die resep gevolg het nie. So baie keer is ons teleurgesteld in onsself, omdat ons nie ons eie verwagtinge bereik nie. Omdat ons baie keer diep onder die indruk daarvan is, dat ons nie God se verwagting vir ons bereik nie. Asof die Nasireerskap
die Christenweeskap een recept is wat net nie gevolg kan word nie. Want ons focus op te veel ander dinge. Maar geliefdes, Samson word onthou omdat hy Godse reddingsplan met sy mense begin het. God het nie een fout gemaakt met Samson nie. Ten spijte van Samson het God bereik wat bereik moet word. Moet nie te teleurgesteld wees in ander mense nie. Moet nie te teleurgesteld raak met jouself en jou eie foute nie. Onthou wat die woord gister gesê het? Die wysheid van God is die vryspraak, die heiliging en die verlossing. En dis jy. Laat God met sy reddingsplan met jou begin. Maak nie saak wat nie. Godse resept is goed en hy sal sy doel bereik. Maak nie saak waar ek en jy val nie. Kom ons leef net sy resept. Shalom. Voor u, my Vader, wat regeer. Ek is nederig in my hart, en my siel is so verwaard, en my lewe is veil voor.